As ek die Here wil vra om my sonde te vergewe, is dit belangrik dat ek verstaan wat sonde is en waar dit vandaan kom. In Jesaja 14 word 'n spotlied oor die koning van Babel gesing. Babel is oor die jare gesien as die woonplek van Satan en van waar die magte van die duiwel die mens aangevalle verlei het om teen God in opstand te kom. Dink aan die toring van Babel in Genesis 11 en die val van Babylon in Openbaring 18. Lucifer of Satan was waarskynlik die mooiste en kragtigste van al die engele wat God gemaak het, maar hy was nie tevrede met God se plan vir sy lewe nie. Volgens Jesaja 14 vers 13 tot 14 wil hy soos God self word. Hy wou God se plek in die skepping inneem en dus waarmee hy ook volgens Genesis 3 vers 4 tot 5 in die paradys vir Adam en Eva mee verlei deur vir hulle te sê dat hulle soos God sal wees as hulle van die vrugte eet wat God gesê het hulle nie moet eet nie. Dit lei daartoe dat Adam en Eva uit die paradys gejaag word en daar 'n breuk tussen God en mens kom. Sonde begin by hierdie behoefte in my om soos God te wil wees, om God se plek te wil inneem, deur self te wil besluit wat vir my goed en reg en waar is, deur self oor ander te wil oordeel. Romeine 6 vers 23 sê dat die gevolge van sonde in ons lewe die dood is. Hierdie behoefte van ons om God se plek te wil inneem en groter as God te wees, lei tot die ewige dood, die hel, om die ewigheid sonder God deur te bring en die gevolge van ons sonde te dra. Is dit wat jy wil hê in jou lewe moet gebeur?